Goeiemôre en baie welkom, geliefdes. Vandag word jy herinner dat jy nie per ongeluk tot hier gekom het nie. Elke tree, elke oorwinning en selfs elke struikel het God sy hand agter dit gehad. As hy jou tot hier gebring het, kan jy seker wees hy sal jou nie hier los nie. Die pad vorentoe mag onseker lyk, maar God se belofte bly vas. Hy dra jou verder. Geliefdes, kom ons lees saam uit twee verskillende skriflesings. Die eerste een, Filippense hoofstuk 1 vers 6. Hiervan is ek oortuig: God wat die goeie werk in julle begin het, sal dit eind uitvoer tot op die dag van Christus Jesus. Die tweede skriflesing, Jesaja hoofstuk 41 vers 10. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Dit is die woord van God. En dit bring ons na ons tema vir die week, wat soos volg lees: Hy sal my verder dra. Geliefdes, dit is menslik om te wonder oor wat voor lê. Die onbekende kan maklik vrees bring. Maar vandag word ons herinner: jou lewe is nie 'n halwe storie nie. God het jou nie tot hier gebring om jou nou te los nie. Elke tree wat jy reeds gestap het, was deur sy genade moontlik gemaak. Wanneer jy terugkyk, sien jy baie duidelik: daar was tye wat jy nie geweet het hoe jy dit gaan maak nie. Maar tog het jy. Nie omdat alles maklik was nie, maar omdat God jou gedra het. Dieselfde God wat jou deur daardie seisoen geneem het, staan reeds in jou môre. Moenie vrees wat voor lê nie. Vrees kyk na jou eie krag. Geloof kyk na God se getrouheid. As hy die begin hanteer het, sal hy ook die einde hanteer. Jou taak is nie om alles te verstaan nie. Jou taak is om te vertrou. Geliefdes, kom ons kry ons gedagte vir die week. As die God jou tot hier gebring het, beteken dat hy is nog nie klaar met jou nie. Geliefdes, elke keer wanneer vrees opkom hierdie week, herinner jouself: Die Here wat my tot hier gebring het, sal my verder dra. Kom ons bid saam. Aan die einde van ons motivering vir die week. Here, ek gee my vrees aan U. Dankie dat U my tot hier gebring het en dat U my nie los op hierdie punt nie. Help my om met geloof vorentoe te stap en U te vertrou met wat voorlê. Ek bid alles in die naam van Christus Jesus. Amen.